mense volksverraaier uit? Wel, dit is een wat namens 'n ander groep mense sy volk verdruk, uitverkoop, aankla, oorhandig aan die vyand. Hy's 'n joiner, hy's 'n handskakie, hy's 'n meeloper. Nou, is interessant, as 'n mens 'n bietjie druk op ou Andries de Tooy, dan kom jy agter hy's 'n volksverraaier. En ek het dit nou al voorheen gesê, ek het gesê, Andries de Tooy sal hierdie volk uitverkoop aan die Nigerians, of aan enige ander groep, as dit die Jode sal behaag. En hy is 'n groot, soos ek sê, 'n vreeslike Jew worshipper, maar ek gaan dit nou hier bysit, dat julle kan sien hoe lyk 'n Jew worshipper, want dis nou nogal iets wat wel bestaan, dit bestaan. Nou, Andries wil my nou laat aankla vir allerhande goed. Maar hy moet maar kyk of hy kan regkom daarmee. Die Bybel sê, as mens die waarheid praat, gaan hulle jou definitief voor die regbanke sleep. Ons weet die Jode het Jesus voor die regbanke gesleep, en ons weet, hulle het die konspirasie gemaak om hom dan te vermoor en druk uitgeoefen op Pilatus en gesê gee hom die doodstraf. So, as ek vervolg word, is dit niks snaaks nie, want ek staan op vir die Jesus naam. Wat wel belangrik is dat Andries de Tooy klaarblyklik aan die kant van Judaïsme is. En Judaïsme verwerp die seun. Hulle haat Jesus en hulle laster hom elke dag. Jy weet, Andries wil my beskuldig van laster, maar hy sê ou wat kriminele gedrag openbaar, deurdat hy die Poppy Act, die Poppy Wet oortree, deur persoonlike gesprekke op sosiale media te plaas sonder toestemming. So ja, dis 'n kwessie van hy staan agter die deur, maar hy wil tog nou nie vir almal wys hy staan ook agter die deur nie. Maar kom ons luister 'n bietjie hoe klink 'n volksverraaier. Kom ons luister 'n bietjie hoe praat die draak. Ernstige waarskuwing. As jy nie, en luister mooi, as jy nie onmiddellik ophou met hierdie bose haatspraak, hierdie laster en hierdie sameswerings teen die Jode en selfs teen my nie, gaan hierdie hele pakket na die Joodse Raad en na ander formele grondwetlike instansies onder artikel 16 van die grondwet. Nou, ek luister mooi, die bal is nou aan jou kant, ou nig. As jy weer met hulle 'n running gaan kry, gaan dit baie ernstiger en groter wees as wat jy dink. Drieskan, jy moet gaan vir goud. Jy moenie dat ek in jou pad staan nie. Gaan. Die skrif sê baie duidelik, ons sal vervolg word vir die Jesus naam. En ons weet nou, jy sê Judas, jy het die seun verloon, want jy's 'n handperd van die vyand. Jy sê dit dan nou self. Maar ek wil vir julle wys hoe lyk 'n Jew worshipper. En dis nou nogal iets. Die Jode sê ons moet hulle eintlik as 'n hele groep mense moet ons hulle maar aanbid, because they die for our sins every day. I just want to say this to our Christian friends, just to call it as it is and say it straight out, you guys are worshiping one Jew. That's a mistake. You should be worshiping every single one of us, because we all die for your sins every single day, and that's exactly what's going on here. We're all God's firstborn, and we're dying for your sins right now, because the Jewish people in the land of Israel are the bulwark against the orcs. Okay, the orcs are coming not to a theater near you, but to your home. Nou, Judaïsme is een van die driving forces deesdae in die westerse blanke lande, en hulle druk geweldig vir die Noahide laws. En volgens die Noahide laws sal jy nie Jesus mag aanbid nie, dan word jou kop afgekap. So, dis interessant dat ou Andries de Tooy so graag by die Joodse Council my wil aankla, terwyl die Joodse Council Jesus Christus laster. En as jy nou hoor wat hierdie Joodse rabbi gesê het, ek meen, dit is laster. So, ek meen, wie laster hierso? Laster ek? Laster die Jode? Ja, dis die vraag, né? En so, 'n mens moet luister wat sê hulle, want hulle sê openlik dat wanneer hulle Messias kom, wel, dan gaan hy ontslae moet raak van al ons Christene.
En terwyl hulle nou wil regeer, kyk, hulle wil baie graag regeer, hulle wil in beheer wees, hulle sê ook, hulle gaan in beheer wees, en dan gaan ons almal voor hulle moet buig, dan gaan hulle die Noahide laws instel, en ons gaan dit sien, ons gaan dit definitief sien, want, hulle moet hierdie ouens wat in Jesus glo, moet hulle doodmaak, want hulle is almal idol worshippers. So ja, so waar staan Andries de Tooy? Wel, Andries de Tooy is 'n vyand van die boerevolk. Hy is 'n vyand van enige persoon wat in Jesus Christus glo. Ek meen, as jy jou gaan meng met die varke, dan, of meng met die semels, dan vreet die varke jou. Dis 'n ou spreekwoord wat ons gehad in die boeretaal. So ek weet nie waar is ou Andries de Tooy besig dat hy dink hy's so spesiaal nie, want hy is nie. Sy TikTok kanaal sê hy's nie vreeslik spesiaal nie. Hy doen in elk geval nie wat ek doen vir die volk nie. So ja, ek steur my glad nie aan sy gesaanik nie. Hy is maar net 'n leeblik. En, ja, dis iets wat ek wou sê. Ek het gisteraan daaraan gedink, toe sê God vir my, maar jy weet mos wat om te maak met Andries de Tooy. So Andries de Tooy, hier gee ek vir jou wat God sê ons moet maak met jou. In die naam van Jesus Christus bind ek jou Andries de Tooy, en in die naam van Jesus Christus bestraf ek jou Andries de Tooy, en ek oorhandig jou aan die Almagtige, aan Jesus Christus, dat die gereg sit oor jou en jou uitsprake. Dan kyk ons, wie bly oor? You have 6 billion idol worshippers who makes God angry every second of their life. Indian, Chinese, Japanese, Tibet, Nepal, Thailand, so many. India alone is 500 million. China is 2 billion. So many, 2 billion Christians, which are idol worshippers. Between Chinese, Hindus, Buddhists, and Christian, at least 6.5 billion people are idol worshippers that according to the Torah do not have the right to live. Idol worshipper goy, it's death penalty. Not only Jews, even a goy who bow down to an idol, who believe in JC, deserve death penalty.